Inkopies deur Petro Pieterse. Kom, ons moet gou maak. Piet en Fane skarrel by die deur uit en hardloop na hulle fietsse toe. Dit is amper tyd om terug skool toe te gaan vir sokkerafrigting, maar mamma het hulle gou winkel toe gestuur. Met die geld in sy sak en sy fietshelm op, trap Piet die pedale van die fiets dat die liggies op die wiel sommer baie helder skyn. Hy en Fane het sulke liggies gekoop wat werk deur die krag wat opgewek word as hulle vinnig ry. By die winkelsentrum sluit hulle die fietsse vas en draf in. Mamma benodig 'n houertjie room, 'n vars brood en 6 eiers. As hulle vinnig is, kan hulle nog 'n draai roomys ook kry. Anders moet hulle maar 'n stokkie roomys koop om langs die pad te eet. Gaan kry jy die eiers daaronder, dan kry ek die brood en die room. Dit sal baie vinniger wees. Elkeen gaan in sy eie rigting en sommer gou het hulle alles in die rugsak, reg om 'n heerlike draai roomys te gaan koop. Voor die boekwinkel sien hulle hoe 'n haastige man amper 'n ou tannie onderste bo loop. Dit lyk omtrent of hy hardloop. Die tannie draai in die rondte en skielik is daar 'n klomp goed op die vloer. Haar sakkie het geskeur. Dit het aan die man se sleutels gehak. Hy klik net sy tong en hol voort terwyl hy oor sy skouer skree: "Jammer!" Die twee seuns kyk vir mekaar en spring dadelik om die tannie te gaan help. "Nee, moenie my goed vat nie!" Sy slaan na Vanus met haar handsak. Piet spring nader met 'n breë glimlag. "Nooit nie, tannie. Ons wil help." Hy keer dat die tannie vir Vanus raakslaan. Toe sy sien hulle hardloop nie weg nie, bedaar sy. Moedeloos kyk sy na al die goed op die vloer. Waarin gaan sy dit nou pak? Die sakkie is stikkend en die goed lê oral. Vanus dink vinnig. Hy haal hulle inkopies uit die ou rugsak en sit dit eenkant neer teen die winkel se muur. Hy pak die tannie se goed daarin. Hy en Piet tel alles op. Gelukkig was daar nie bottels in nie, maar die eiers het gebreek. Daar is nie een enkele heel een oor nie. Ag, julle is dierbare kinders, julle is so gaaf. Ongelukkig het ek nie 'n geldjie vir julle nie. Nee, tannie, moenie worry. Ons help graag. Is tannie nou oukei? Piet bekyk die stukkende eiers. Hy wens hulle kon daarmee ook help. Fane sien wat in Piet se kop aangaan. Hy vat die 6 eiers wat hulle gekoop het en sit dit by die tannie se goed in die sak. Wat maak jy nou? Tannie kan die eiers kry. Ons sal anders gaan koop. Daar's genoeg geld oor. Die tannie glimlag breed en gee elke seun 'n lekker drukkie. Baie dankie, seuns. Kom, ons gaan koop gou nog eiers. Ons kan maar volgende keer weer roomys koop of hoe. Die twee seuns is daar weg. By die huis gekom, vertel hulle vir mamma wat gebeur het. Net omdat julle so vriendelik was, kan julle Saterdag 'n roomys ook kry as ons gaan burgers eet. Ek is baie trots op julle, hoor. Die twee seuns glimlag breed. Om ander mense te help is die lekkerste lekker. Hulle is nog sowaar betyds vir sokker ook.